Kyk julle, ek ry nou hier, né? En ek ry mos nou baie deur Suid-Afrika, man. Maar iets wat my pla, man, wat my verskriklik gepla het net toe. Ek ry deur Rawsonville, 'n baie klein dorpie in die Wes-Kaap. Net buite Worcester. Ek is op pad Kaap toe. En ek ry deur die dorpie en nou eendag sê 'n neef van my vir my, maar toe hy nou daar by ons in ons tuisdorp inry na, ag, toe besef hy, maar al winkel wat oop is nou is 'n Pakistan winkel of 'n Somalian winkel of as een van die winkels wat ons mense besit wat nou oop is hier. Ek ry nou deur Rawsonville, man. En toe ek nou so deur Rawsonville ry, toe sien ek die dorpie is so klein met een hoofpad. Maar daar is seker 12 winkeltjies wat voor 9 oop is in die aand. Almal, as ek so verbyry en ek kyk in, staan net Pakistaners in. Nou, my bekommernis oor dit is, het ons dan geen Suid-Afrikaanse burgers wat mee 'n winkeltjie besit nie? My ander bekommernis oor dit is, gee hulle vir ons mense werk? Dis my ander vraag. En dan die laaste ding is, hulle gaan nou sê ja, ons mense is lui. Ongelukkig moet ek met die helfte van dit saamstem, want van ons mense is verskriklik lui. Hulle wil alles net hê, hulle wil nie werk vir hulle self nie. Maar dan is daar van ons mense wat wil iets doen vir hulle self, wat wil iets beteken vir hulle self, soos ek myself, maar ek sukkel om die geleenthede te kry. En dit is vir my absoluut hartseer in Suid-Afrika, man. Is dit die Suid-Afrika waarin ons bly? Ek het niks teen buitelanders nie. Ek het niks teen whatever mense nie, man. Whatever jou kleur is of whatever jou taal is of whatever jou nationality is nie. Daar is ons almal 'n plekkie onder die son. Maar op die stadium lyk dit vir haar so Suid-Afrikaanse kleurling en swart mense en Indian mense nie meer regtig 'n plekkie onder die son nie. Ek gee nie om as daar 12 winkeltjies op die van die aand is nie, maar die helfte van dit nou aan Suid-Afrikaners behoort, man. Ek weet nie, daai is maar net my mening. Ons praat weer. Salute.